Ek groet jou in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus van Nasaret. Ek is pastoor Elsa Botha vanaf Witbank AGS Oasis gemeente en is vir my 'n lekker voorreg om vandag weer met jou die woord van God te deel. Vandag wil ek net so 'n bietjie gesels rondom gebed. Kom ons sluit ons oë. Onse Vader wat in die hemel is, Vader, ons kom na U toe in die naam van Jesus Christus van Nasaret, die koning van die konings. En ons wil net vir U sê, dankie Vader. Dankie dat ons die voorreg het om dag tot dag, enige tyd van die dag, maak nie saak waar ons is nie, met U te kan gesels. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons kan weet, U is lief vir ons. En U sit en wag op 'n dag vir ons om bietjie met U te kom gesels. Vader, ek bid dat elkeen wat hierna luister, die vrymoedigheid sal kry om met U te gesels net wanneer hulle wil. En Vader, bly my dan nou deur hierdie boodskap wat U vir U kinders wil stuur vandag. En Vader, dat dit van U af sal wees en nie van my af nie. Maak dit rema in hulle harte, Here, maak dit hulle eie sinne, sodat hulle daaraan kan dink so deur die dag en hulle self herinner aan wie hulle behoort. In Jesus se wonderlike naam. Amen en amen. Ek gesels bietjie vandag met julle oor ons reg om te mag bid, om te mag met Vader gesels. Ek lees vir julle Psalm 94 vanaf vers 1. God van wraak, o Here God van wraak, verskyn in ligglans. Verhef U, o regter van die aarde, vergeld die trotsaards hulle dade. Hoe lank sal die goddelose, o Here, hoe lank sal die goddelose jubel? Hulle smaal, hulle praat onbeskaamd. Al die werkers van ongeregtigheid verhef hulle. O Here, hulle verbrysel U volk en hulle verdruk U erfdeel. Hulle maak die weduwee en die vreemdeling dood en vermoor die wese en sê, die Here sien dit nie. En die God van Jakob merk dit nie. Let op, o onverstandiges onder die volk en julle dwaase. Wanneer sal julle verstandig word? Sou hy wat die oor plant nie hoor nie? Of hy wat die oog formeer nie sien nie? Sy hy wat die nasies tugtig nie straf nie? Hy wat die mense kennis leer? Die Here ken die gedagte van die mens, dat hulle nietigheid is. Welgeluksalig is die man, o Here, wat U onderrig en wat U leer uit U wet, om hom rus te gee van die dae van teëspoed, totdat die kuil vir die goddelose gegrawe word. Want die Here sal sy volk nie verwerp en sal sy erfdeel nie verlaat nie, want die regspraak sal terugkeer tot die geregtigheid en al die opregtes van harte sal dit volg. Wie sal vir my optree teen die kwaadenaars? Wie sal vir my bystaan teen die werkers van ongeregtigheid? As die Here vir my nie 'n lamp was nie, dan het my siel gou in die stilte gewoon. As ek dink, my voet wankel, dan ondersteun U goedertierenheid my, o Here. As my gedagtes binne in my vermenigvuldig, dan verkoop U vertroosting my siel. Het die regstoel van onheil stig met U gemeenskap, wat moeite versin teen die insettinge in? Hulle bestorm die lewe van die regverdiges en veroor die onskuldige bloed. Maar die Here is 'n rotsvesting vir my en my God, die rots van my toevlug, en hy laat hulle ongeregtigheid op hulle terugkeer en verdelg hulle in hulle boosheid. Die Here ons God verdelg hulle. Geliefdes, hierdie boodskap vind so aanklank by my en by wat hier in ons land aan die gebeure is. En dan vir die feit dat mense by mens kom en sê, ek kan nie meer bid nie, of ek bid en niks gebeur nie. En dis my so hartseer dat mense op 'n plek kom waar hulle sê, hulle kan nie meer bid nie.
Ons het hier gelees van in vers in vers 17 of 16, wie sal vir my optree teen die kwaadoeners? Wie sal my bystand teen die werkers van ongeregtigheid? As die Here vir my nie 'n hulp was nie, dan het my siel gou in stilte gewoon. As ek dink my voet wankel, dan ondersteun u goedertierenheid my. As my gedagtes binne in my vermenigvuldig, dan verkoop vertroosting my siel. Het die regstoel van onheil stig met die gemeente, wat moeite versin teen die insettinge in. Waar het ons gelees? Ons het bietjie boontoe gelees van om hom rus te gee van die dae van teëspoed, so totdat die kuil vir die goddelose gegrawe word, want die Here sal sy volk verwerp en sal sy erfdeel nie verlaat nie, want die regspraak sal terugkeer tot die geregtigheid en al die opregtes van hart sal dit volg. Vers 15, want die regspraak sal terugkeer tot geregtigheid en die opregtes van hart sal dit volg. En ek wil vir julle sê, ons het die groot regter. God is ons regter. Nie net staan hy vir ons in alle situasies nie, maar ook het hy vir ons die reg gegee toe ons sy kinders geword het, om enige tyd na hom toe te kom, en hy sal ons sake vir ons beveg. En ons lewe in 'n land waar dit so moeilik gaan, dat ek en jy nie een oomblik kan twyfel aan gebed nie, dat ons nie vir een oomblik kan slap lê in gebed nie, dat ons nie vir een oomblik, die Engelse spreekwoord sê, never let your guard down, ons kan nie vir een oomblik ons guard laat sak nie, ons moet vir altyd, moet ons gereed wees, moet ons reg wees. Waarmee moet ons reg wees? Ons moet reg wees met gebed. Ons moet reg wees om tot ons God te gaan en te gaan bid en met hom te praat en te sê, Here help, ek weet nie wat ek kan doen nie, ek weet nie wat om nou te doen nie, Here sal u my asseblief help. As ons nie, dit is ons volle reg as kinders van God, om tot God te keer en met hom te praat en by hom te bid. Ons lees ook hier van ons gedagtes, vers 19, as my gedagtes binne my vermenigvuldig, dan verkoop u vertroos my siel. Geliefdes, het jy al agtergekom, jy lê wakker in die nagte of vroeg in die oggende, en jou kop is 'n warboel van gedagtes. Jy is hier en dan jy daar, jy dink die heeltyd aan allerlei dinge. Dink aan wat kan gebeur, dink wat is op pad, wat gaan in ons land aan. Kyk, hoe gaan die mense oor see? Ek wil nie oor see gaan nie, ek's lief vir my land. En dan wil ek net vir jou sê, rig daai gedagtes tot God. Dis so maklik soos dit. Rig jou gedagtes tot God, wanneer jy bang raak vir wat in hierdie land aangaan, rig jou gedagtes tot God. Geliefdes, ek raak verskriklik ernstig oor hierdie saak, dat mense sê, hulle kan nie bid nie. Kom aan man, elkeen van ons kan bid. Jy kan vinnig praat wanneer jy nie moet praat nie, en jy kan baie praat op plekke waar dit nie nodig is nie. Dis nou tyd dat jy jou praat vir God los, dat jy na hom toe gaan en met hom gaan praat. Ek wil hê elkeen wat vandag, ek klink kwaai want ek is kwaai. Ek wil vir julle sê, moenie laat die vyand julle voorreg wat julle het om tot God te keer en met God te praat enige oomblik van die dag, enige tyd van die dag. Moenie laat die vyand dit by jou kom steel nie. Dis jou reg, dis jou eie. Net soos wat jy wil veg vir jou taal, veg vir jou land, veg vir jou huis, veg vir jou man en kinders of vrou, net so moet jy wil veg vir die reg wat jy het in God, in Jesus Christus wat vir jou sondes gesterf het, wat vir jou vryheid op die kruis bewerkstellig het. Net so moet jy veg daarvoor, veg vir jou geloof, veg vir jou God. As jy dan jou mond as instrument wil gebruik, gebruik dit tot die koninkryk van God. Ek wil vir jou sê, raak vir my rustig,
Kom en raak rustig voor die Here. Praat met die Here oor hierdie dinge wat jou so pla. Hierdie dinge wat jou laat wakker lê in die oggende met jou gedagtes. Hier's 'n goeie idee. Onthou, my program se naam is Kom luister na die hartklop van God, en daarom wil ek vir jou sê, die kom nie van my af nie, dit kom van my Vader af. Ek is maar net die boodskapper wat dit vir julle bring, en ek wil nou vir jou sê hierdie idee. As jy wakker word in die nag of sukkel om te slaap, sê, goeiemôre, my Vader wat in die hemel is. En dan gaan jy aan met jou gedagtes. Jy's in gebed met hom, tot jy jou gebed afsluit, in die naam van Jesus Christus van Nasaret. Amen. Enige tyd wanneer jou gedagtes met jou begin hardloop, roep Vader aan, roep Jesus, roep die Heilige Gees. Staan sterk, my geliefdes, weet een ding, God het jou baie lief. Elke mens is vir hom besonder, uniek, en hy het hulle lief. Ek wil vir jou sê, staan vas. Moenie tou opgee nie, moenie moed opgee nie, moenie jou standaarde laat val nie, moenie op plekke wees waar jy nie hoort nie, moenie op plekke wees waar jy nie welkom voel nie, moenie op plekke wees waar my God en Jesus Christus en die Heilige Gees nie welkom is nie. Daai plekke is nie vir jou beskore nie, behalwe as jy uit is op 'n mission om daai mense vir God te wen. So geliefdes, ek wil net vir jou sê vandag, dis jou reg as kind van God om met God te praat elke oomblik van die dag, net waar jy wil. Ek wil nie meer hoor kinders van God sê ek kan nie bid nie. Hoewel jy kan gesels. So, hoe sê die Zulu woord? Keluma. Praat, gesels, talk, speak. Speak met die regte een. Speak met die een wat belangrik is. Want soos hulle sê hier, hulle praat hierso van, hulle is smaal, hulle praat onbeskaamd, al die werk van ongeregtigheid verhef hulle. O Here, hulle verbrysel u volk en hulle verdruk u erfdeel. Hulle maak die weduwee en die vreemdeling dood en vermoor die wese en sê, die Here sien dit nie en die God van Jakob merk dit nie. Let op, o verstandiges onder die volk en julle dwaase, wanneer julle verstandig word, sou hy wat die oor plant nie hoor nie, of hy wat die oog formeer nie sien nie. Sou hy wat die nasies tugtig nie straf nie, hy wat die mens kennis leer. Die Here ken die gedagtes van die mens, dat hulle nietig is. Welgeluksalig is die man, o Here, wat u onderrig en wat u leer uit u wet uit. So, daai wat hulle sê hier 'n bietjie terug, dat hy sien nie hy sien nie hulle ongeregtigheid raak nie. Hoe is dit dan moontlik? Soos wat vers 9 hier sê, so hy wat die oorplant nie hoor en hy wat die oog formeer nie sien nie? Hoe dan nou? Natuurlik sien hy, niks gaan ongesiens by God verby nie. En ek sê vandag vir jou, die wiel draai. Die wiel draai, hy draai stadig, maar hy draai. Want God sien al die ongeregtigheid raak. En hy weet waarmee hulle besig is. En daarom wil ek vir jou sê, moenie bang wees nie, moenie twyfel nie. Moenie dink, God sien nie wat hulle aan jou doen nie. Ja, geliefdes, so ek wil net vir jou sê, moet laat niemand die reg en die voorreg wat jy het om tot God te bid en met God te praat by jou steel nie. Spandeer soveel as moontlik tyd in sy woord. Hy het baie woord vir ons om ons sterk te hou en ons op die regte pad te hou, sodat ons aanhou sal beklei vir hom en vir geregtigheid en vir die wat verdruk word en vir die weduwee en die vreemdeling wat doodgemaak en vermoor word. Geliefdes, hierdie is dan nou my boodskap vandag aan julle. Ek wil vir julle sê, jy moet nooit dink
dat God jou nie hoor nie. Hy hoor jou altyd. Al jou gebede sal vervul word wat in sy wil is. Hy gaan nie vir ons goeders gee wat nie vir ons beskore is of ons goed sal wees nie. Maar ek wil hê jy moet weet, hy hoor jou gebede. Hy het jou baie lief en hy gee baie vir jou om. En ek wil regtig vir jou sê, hou vas aan hom. Ek lees vir ons daar uit Psalm 91 vanaf vers 7. Al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien, want U, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste het jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou teen kom nie, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voete teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, en die jong leeu en slang vertrap, omdat hy my lief het, sê God. Daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en leer aan hom gee. Met lente van dae sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien. 'n Boodskap vanaf uit God se hart uit vir jou geliefde, vir jou te sê, moenie bang wees nie. Vers 2, ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God, op wie ek vertrou, want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en pantser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die dag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op 'n middag verwoes nie. Hoor julle geliefdes? Jy sal nie hoef te vrees nie. Staan jy net vas in die beloftes wat Jesus Christus in sy woord vir ons gegee het. Staan vas daaraan. Maak die woord van God jou favorite go-to boek om te gaan lees en te gaan leer, vertroosting te kry, liefde te kry, bevestiging te kry dat God jou liefhet en dat jy gered is, dat jy nie hoef bang te wees vir niks of niemand op hierdie aarde nie. Geliefdes, ek is baie lief vir julle en dit is vir my 'n wonderlike voorreg om hierdie boodskap vir julle te bring en net vir julle te sê, kom ons staan saam, kom ons bid saam, kom ons wees daar vir die mense wat swaar kry, kom ons wees bidend vir elke liewe persoon wat ons weet wat deur swaar tye gaan, bidend vir die ou mensies, die kindertjies. Daar's so baie swaar kry in ons wêreld en al wat ek en jy kan doen is om vir hulle in te tree. Die woord sê, God soek na iemand wat in die bres sal staan. Wil jy nie maar iemand word wat in die bres staan vir iemand anders wat swaar kry nie? Wil jy nie maar hulle lei en hulle leer en hulle help nie? Wil jy nie maar die goeie nuus, die goeie boodskap vir mense vat nie? Geliefdes, ek wil vir jou sê, dit is die moeite werd om vas te hou en vas te klou en sterk te staan. Dis nie meer lank nie. Dan kom hy ons haal op die wolke, kom hy ons haal om saam met hom in die hemel te wees. Hy het dit dan immers gesê. Wie is jy en ek as mens om ooit te twyfel daaraan? Ooit te twyfel dat Jesus ons wel gaan kom haal? Ek wil vir jou sê, geliefde, wees waaksaam, waak en bid, dag en nag deur.
Gaan leer die mense, veral die vir wie jy omgee. Bring vir hulle moed, help hulle om vas te klou aan die koning van die konings, aan die belofte wat hy vir ons op die kruis gegee het. Laat ons ver wegkom van die gedagte van om geld bymekaar, om goeders te koop en al daai dinge. Ons kom terug na ons eerste liefde toe, om Jesus lief te hê, dankbaar te wees vir wat hy vir ons gedoen het, minder te wil hê en meer te wil gee, om sterk te staan, om mense te help en te help om in hulle behoeftes te voorsien. Al waaroor dit nou gaan, is ons geloof, ons liefde vir die Here en die wete dat hy ons liefhet. Geliefdes, ek wil vir jou sê, moenie moed verloor nie en moenie ophou bid nie. Veg vir jou reg om te kan bid tot ons God, tot ons koning, want dis jou volle reg. Die woord van God sê so. Dis nie ek wat dit sê nie, dis hy wat dit sê. Moet nooit weer sê ek kan nie bid nie. Behalwe as jy stom is, maar dan kan jy nog steeds in jou gedagtes bid. Want die vyand kan nie jou gedagtes lees nie. Ek het gister 'n oulike ding gehoor, iemand sê, spreek hard uit oor hoe jy oorwin. Want die duiwel kan nie jou gedagtes lees nie. So hy weet nie waarmee jy op pad nie. Hy weet nie dat hoe jy hom gaan verslaan. Nou kom ek stel dit so, hy's klaar verslaan. Jesus het hom verslaan op die kruis, toe hy vir ons gesterf het. Toe was die vyand alreeds verslaan. Kom ons gee hom geen reg in ons lewens nie. Kom ons uiter nie hierdie woorde, die vyand is heel lustig en die vyand het my aangeval of wat sulke goed nie. Hy kan net doen in jou lewe wat jy hom toelaat om te doen. So wanneer jy agterkom dat jy is nou onder aanval of hy probeer jou nou aanval, dan sê jy vir hom, in die naam van Jesus Christus gaan van my af weg. En jy tree dadelik in gebed. Wanneer jy enigsins in 'n situasie kom waar iemand jou aanval, het sy dit fisies aanval is of met woorde of deesdae val die mense met hulle vingers ook aan hulle tik, boodskappe, kommentaar op jou boodskappe. So het die media het vir ons 'n lekker platform geword om die woord van God te kon verkondig. Maar die media het ook vir die vyand 'n lekker plek geword vir mense om mekaar aan te val en sleg te sê en seer te maak. So, ons moet vir die vyand sê, ek gaan nie toelaat dat jy my kom treiter of verpes nie. Jy mag niks aan my doen nie, want ek is 'n kind van God en ek behoort aan God. En jy moet wyk, jy moet van my af weggaan. Ek gaan nie vir jou enige voetplek in my lewe gee nie, want jy het geen reg op my of my lewe nie. So ek wil vir jou sê, geliefdes, ons is nie mediocre Christene nie. Ons is nie hierdie klein bang mensie wat nie kan sien om die vyand op sy plek te sit of te vertel nie. Ons is krygers, ons is vegters, ons is soldate van die koninkryk van God. En eers wanneer ons die vyand dit mooi laat verstaan, sal hy dalk minder kom, hy gaan nie ophou nie, hy sal dalk minder kom om jou te kom versoek of jou te kom pla, maar hy sal weet, hy gaan nêrens kom nie, want jy is 'n kind van God. Jy weet wie en wat jy is in die Here, jy staan sterk, jy werk hard vir die Here, en jy is lief vir hom. En omdat daarom is God se geregtigheid oor jou. Daarom veg God vir jou gevegte, hoef jy dit nie te veg nie. So geliefdes, hierdie boodskap van my kom uit die hart van God uit. My program se naam, kom luister na die hartklop van God. Ek saai maandagooggende uit en ek saai 5:00 maandagooggende is my boodskap en 12:30 Saterdagmiddag. Kom ons sluit die oë.
Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir hierdie mooi boodskap, Here. Dankie vir weer toerusting, waarmee ons kan veg teen die vyand, Here, waarmee ons kan weet, ek kan dit doen, ek mag dit doen, ek het die volste reg hiertoe, want my God het dit aan my gegee. Omdat ek in U glo, weet ek, Vader, dat U my gebede verhoor, en dat U wel alles sien wat gebeur. Elke dingetjie wat gebeur, sien U, my God, en U is bewus daarvan, want U het dan die oog gemaak. Hoe sal U dan nou nie kan sien nie? Soos wat die woord sê, Here. U die oor gemaak, hoe sal U nie kan hoor nie? U die oor geplant en U die oog formeer. So U sien wat aangaan in ons lewens. U sien wat mense aan ons doen. U sien wat die lustige vyand probeer doen. U hoor ons hulpgeroep. U hoor ons krete. U hoor ons woorde. U hoor ons dankseggings. U hoor ons hoe ons vir U sing, ons praise en worship. U hoor alles, U sien alles. U is daar. U oor het nie te doof geword om te hoor nie, en U arm is nie te kort om te help nie. En daarom sê ons dankie, Vader. Vader, so dra ek dan na elke persoon wat na hierdie boodskap luister vandag aan U op, en vra, Here, kom en wees met hulle, Vader. Behoed en bewaar en beskerm almal van hulle in Jesus kosbare naam. Ons is lief vir U, Vader. Here, ek bid ook so dat U met almal sal wees waar hulle vandag gaan, dat U almal sal behoed en bewaar en beskerm, al my geliefdes, my man en kinders, Here, dat U met hulle sal wees, en ook so met my en Natasha op die pad. Ons gaan bietjie Noord-Kaap toe, na Kathu toe, en dat U met ons sal wees, Here. En Vader, ek bid vir die mense wat swaar kry. Ek bid vir die kindertjies, ek bid vir die ou mensies, ek bid vir die beseerdes in die oorloggetuisterde gebiede, waar die storms woed, waar daar aardbewings woed. Vader, ek bid vir hulle almal, in die naam van Jesus, die wat moeg geword het. Jesaja 40 vers 31 sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Wag op die Here. Here, ek bid dat elkeen die vrymoedigheid sal hê om met U te gesels elke oomblik van die dag. In Jesus kosbare naam. Amen en amen. Daar sy geliefdes, my boodskap dan in jou, Pastoor Elsa Botha vanaf die AGS Oasis gemeente in Witbank. Be strong, stand fast, en weet, God is in beheer. Psalm 91 vers 7, al val daar 1000 aan jou sy, en 10.000 aan jou regterhand, maar jou sal dit nie aankom nie. Wees geseënd in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen en amen. Shalom, ek groet julle dan nou, mag julle 'n wonderlike week vorentoe hê, tot ons weer praat, in Jesus naam. Amen en amen.